Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, dis lekker om weer saam met jou te kuier. Kom ons gesels 'n bietjie oor voetspore. Die sigbare merke wat dag vir dag verklap waar ons was. Voetspore in die grond, voetspore in die lewe, merke wat ons agterlaat, soms goeies, soms slegtes en natuurlik dan die voetspore van ander wat voor ons is. Sommige lank terug en sommige net so onlangs. Agter wie stap ek en jy aan? Vir wie volg ons en is ons op die regte rigting op pad? Kom ons hoor wat sê Johannes oor volg my as ek vir ons die skrifgedeelte lees in Johannes 1 vanaf vers 43. Die volgende dag wou Jesus na Galilea toe vertrek. Hy loop eers vir Filippus raak en sê vir hom, volg my. Volg my. Woorde soos hierdie kan nogal baie uitdaging wees, want wie sou ek volg? Waarheen sou ek gaan? Ken ek die persoon wie ek moet volg? Kan ons vandag, en veral in die lewe waar ons vandag lewe, somme net agter iemand aangaan wat sê, volg my, want waarheen sal ons gaan? Wat gaan ons doen? Dit verg nogal dat ek iemand moet vertrou voordat ek iemand sommer net blindelings kan volg. Hoe lank gaan dit neem? Is jy seker dat ek jou kan volg? Dis die vraag wat by my opkom. As ons mooi kyk na die woorde, is dit eintlik nie woorde wat fout soek nie. Dis woorde wat eintlik baie vertroue uitspreek. Hier waar ons dit lees in Johannes, hy skryf, hy nooi ons om hom te volg. Nou die vraag vandag is, het jy al daarop reageer? Daar's ook eintlik net een manier om in gehoorsaamheid te kan volg en dis as die Heilige Gees ons lei. Ek het eenmaal gelees dat ons as gelowiges so skepe is wat God wil uitkeer see toe om te seil waarheen die wind ons ook al en die golwe ons ook al bedryf. En die see stel die vryheid voor wat ons in God het voor ons. En die wind is natuurlik 'n simbool van die Heilige Gees. As jong gelowiges word ons in die dok vasgemaak totdat dit die enigste plek is waar ons kan wees sonder om skipbreuk te ly. Totdat ons geleer het om hom te volg. Wanneer ons geleer het om die invluistering van die Heilige Gees te volg, kan ons losgemaak word van die dok en van die see en kan ons binne in die see in die lewe invaar onder sy leiding, binne vaar sonder om bang te wees dat ons gaan verdwaal. Hoe klink die woorde van Jesus vir jou vandag? Volg my. Ek plaas my vertroue in jou. Dis natuurlik daardie verantwoordelikheid wat ek en jy ook elke dag spore agterlaat, sodat mense ons ook kan volg. Daar waar ons was, daar bly iets agter. En daar waar ons sal gaan, sal mense ons volg, jou kinders, jou familie, almal op wie ek en jy invloed het. Is ons die moeite werd om na te volg? Soms is die enigste voetspore wat ons maak, dalk teen die koöperatiewe leer op, soms is dit haastige spore. Dalk moet ons stop en net 'n bietjie rustig word, daar in ons eie omgewing. Daar rondom die kinders, sodat ons goeie spore vir hulle kan agterlaat om na te volg. Nie net spore van my voet op die kar se pedaal waar ek werk toe jaag nie, maar kom ons loop waar dit die moeite werd is. Kom ons volg waar hy ons lei. Hoe sal ons weet waar die spore is om te volg of goeie spore? Ons weet ons kan die Here volg, ons weet ons kan hom vertrou en hy plaas ook vandag daardie vertroue in ons hart en ons lewe. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, ons wil niemand anders volg as U nie. Ons wil U leiding volg, ons wil U voetspore volg, maar ons weet ook vandag dat hierdie opdrag vir ons is, sodat ander ons ook kan volg om by U uit te kom, soos wat U Johannes gebruik het. Gebruik ons vandag om goeie voetspore na te laat. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Gaan stap 'n mooi pad vandag. Sien jou môre.